Goeiemôre. Het is lekker om vanmôre weer met jou te gesels. Ek weet nie hoe lyk dit daar by jou nie. Vanoggend hier in die stad in Bloemfontein was dit mistig, koel, amper koud. En gister het ons lekker reën gehad, so 40 mm wat ek hier in Universitas omtrent gemeet het. Dankie vir almal wat reageer het op Frans se boodskap gister. Frans het gesê laat weet ons hom op per WhatsApp. Hoe gaan dit met jou? Julle is nog welkom asseblief om dit weer te sê. Ons mis regtig elkeen van julle. En ja, ons wil graag hoor hoe gaan dit. Ek kan daarom ook terugvoer gee dat die wat reageer het op die boodskap, gaan dit mee goed onder omstandighede en almal sover is gesond. Ja, dit lyk my oor die algemeen gaan dit nie te sleg nie. Ek wil vanoggend sommer 'n stukkie deel wat ek op die internet raak gelees het. Iemand wat of Dave Hollis is die persoon se naam wat die volgende sê: In the rush to return to normal, use this time to consider which parts of normal are worth rushing back to. Ek wil dit weer sê. In the rush to return to normal, use this time to consider which parts of normal are worth rushing back to. Ek wil vir jou vandag sê, dit wat nou op die oomblik met ons gebeur, is 'n ding wat miskien een keer in 'n generasie gebeur. Die laaste keer wat daar so tyd was wat mense by die huis gebly het, gedwing was om by die huis te bly, was in 1918 by die Spaanse griep. En dit was baie moeilike omstandighede. Ek wil sê bietjie moeiliker is vandag. Daar was nie internet nie, daar was nie soveel kommunikasie nie en baie mense is dood. As jy vandag hierna luister, is die kans dat ek en jy weer in so 'n plek gaan wees waar ons gedwing word om stil te word. Gedwing word om na te dink oor ons lewe is waarskynlik baie skraal. So hierdie is 'n een in 'n leeftyd generasie. Ons kinders en ons kleinkinders en ons agterkleinkinders en hulle kleinkinders of kinders gaan oor 'n paar jaar sê, vertel vir ons van die koronavirus van 2020. En ek dink hierdie is die wonderlikste beste geleentheid om stil te word en te vra, wat is in hierdie lewe die moeite werd? Met ander woorde, om hierdie aanhaling te gebruik, wat is die moeite werd om na terug te keer? Jy sien, sulke uitdagende tye bring ons op 'n punt om na te dink oor wat belangrik is. En dis 'n goeie ding. En dit kan dalk bepalend wees vir die manier wat ons teruggaan na normaal toe of die nuwe normaal toe hierna en dit wat ons vir ons belangrik is. So, die uitdaging is om regtig vandag te gaan dink. As ek nou moet teruggaan, wat sal ek anders doen? Wat is daar wat ek gedoen het wat dalk nie so belangrik was nie? Wat is daar wat ek nie gedoen het nie wat dalk belangrik was? En hoe sal ek anders my lewe inrig as hierdie grendeltyd aan die einde van April klaarmaak, soos ons almal hoop? In die Bybel is daar baie voorbeelde van mense wat in stilte en in afsondering en in tyd alleen met die Here besef het waaroor die lewe regtig gaan. En dis hoe vinnig jy kan dink aan Jona. Jona word geroep. Hy besluit hy gaan heeltemal in 'n ander rigting en uiteindelik in die vis se maag kom hy agter maar hy moet maar doen wat die Here sê. So vir hom was daai in die vis se maag oomblik 'n draaipunt in sy lewe. En ons is ook maar in die vis se maag. Ons kan nêrens heen gaan nie. Ons is vasgevang. So ek wil vir jou uitdaag vandag, gaan dink mooi na, wat is die moeite werd om na terug te gaan? En in hierdie tyd wil ons ook spesifiek dink aan Philip Coetzee. Philip se suster is oorlede, so bid ook vir hom, dis 'n moeilike tyd. En mag jy 'n goeie dag hê. Ek wil afsluit deur sommer net 'n kort gebed saam met jou te doen. Here, ons het nou 'n geleentheid om regtig te gaan dink wat belangrik is. Help ons daarmee, wil U ons lei, wil U ons help om so daaroor na te dink dat ons sal teruggaan na hierdie tyd en sal erns maak met dit wat vir U en vir ons die moeite werd is. Amen. Dankie, totsiens.